Ons praat tans oor serving, dienswerk. Die feit dat die Here mense gebruik om sy wil gedoen te kry. My tema is geen perfeksie, geen beheer. Wie ken die song van Francine Corna? Dis jy dis hulle werk net so. Wie likeie song? Like okay, I love her song. Hulle stemme is net soos ek het al gedink en dink ek wie ek al daai musiekvideo gemaak het, nè. Dit was pre-load shedding. Wet jy my musiekvideo gesien? Dis klompseke ligte wat net dan dink ek jy iemand het 10 miljoen rand gevra vir hierdie musiekvideo en al wat hy doen uit kom skakelaar so sit hy die, die lig aan en af. Sê so ek man, ek wens ek het daaraan gedink, maar ja, ek het nie. To ons lewende samelewing waar baie mense en dis 'n gekwalifiseerde dalk baie meer westerse mense geneig is om meeste dalk Om hierdie ding te hê van ek moet perfek wees. Hierdie ek moet beter wees, goed, maar ek moet perfek wees. Wie het dit al beleef? Arens. Arens. OK, ek het al. Ek het dit beslis al beleef in my eie lewe en dan sê ek dalk nie enigs teen maar dan preek ek vandag vir myself. Nou daar is niks fout met uitnemendheid nie. Die Afrikaanse woord feit nemendheid is excellence. OK. So Excellence, daai, daar's absoluut niks fout daarmee nie. Maar die probleem met perfeksie is, perfeksie sê ek moet foutloos wees. Ek moet foutloos optree, foutloos lyk, like, foutloos ruik, wat dit ook al is. En as ons agterkom dat ons nie perfek gaan wees nie, dan is dit wanneer die popel en die fan by mekaar uitkom. Alhoewel ek dink die fans sal breek. So kom ons sê eerder net 'n sagte piesang se binnekant. By mekaar uitkom. Hoekom? Want ons ontwikkel coping meganismes om te probeer deel met die feit dat ons nie perfek is nie. Dalk jy met iemand getrou. En jy is getrou tot dalk hierdie persoon is perfek. En nou? Selfs nou, al jy dit persoon is dalk nie meer super. Ek hoor 'n paar van hierdie lagge en Soms het jy net iets wat so gaan sit en so en toe kom jy agter maar hierdie ander persone is nie so perfek nie. Maar jy sien ding, die coping meganismes wat ons ontwikkel, dit ding is dinge soos ons gee voor om te wees wie ons nie is nie. Ons sit maskers op. Hoe gaan dit, kryt en jy? Hoe gaan dit hy? Awesome. En meanwhile back at the ranch is alles nie altyd so awesome nie. Dis kom ek gaan net met geen pretensie want wanneer ek probeer perfek wees, is wanneer ek pretend wanneer ek voorgê wanneer ek faik is en dis dan wanneer mense begin verslaaf raak aan dinge. Is dan wanneer mense begin gryp na coping meganismes. Party mense gryp na ek moet alles beheer, ek moet net alles moet net perfek wees. Dalk het jy die druk beleef as jong mens. Ek wil graag vir jou 'n gedig lees. Die gedig se naam is Ek se Perfeksie. Dit sê die volgende. Dit sê ons Is 'n eksieperfeksie gesin. Ek kyk like op 'n haar na ma en boetie trek op pa. Eksieperfeksie. Ons is 'n eksieperfeksie gesin. Eet laag GI havermout, groente, vrugte, wit vleis en min sout. Eksieperfeksie. Ons is 'n eksieperfeksie gesin. Sta ons soggens op vir gim, swem, pilates, gewigtespin. Eksieperfeksie. Ons is 'n Xy-perfeksie gesin. Pa en ma het goeie werk. Kinders presteer en Sondag is dit kerk. Xy-perfeksie. Ons is 'n Xy-perfeksie gesin. Ons hou van kuns en maak musiek. Word omring deur 'n goeie vriendekliek. Xy-perfeksie. Ons is 'n Xy-perfeksie gesin. Net ek word 'n bietjie vet. Ek gaan gereeld na die toilet, druk 'n vinger in my keel en spoel in was in was in was my hande ek sien perfeksie. Pjedose skok fakte hier. Maar dis die realiteit vir soveel mense vandag. Dis die realiteit vir soveel tieners wat in hierdie skool is of hierdie skool wat skool hier ook is. Dis die realiteit vir kinders in laerskool wat voel ek pas nie in. Nie. Ek is nie perfek nie. En maatjies spot. Wie dit al beleef. Die probleem met of die uiteinde van perfectionisme is dat vreugdes verbokkel. Ek dink baie keer in perfectionisme as ek probeer perfek wees dan by my werk dan of ek gaan 'n nerwesbreekdaan kry of ek word hierdie absolute beheervraat, control freak. Ken jy seker mense by die park? Dink alkes jy so een? Hoekom? Want ek probeer perfek wees. En die uiteinde van dit is die verhoudinge verbrokel heeltemal. Dit wat eintlik saak maak. Voeter mekaar. Behalwe jy huis probeer ons perfek wees, maar ons beklei en ons stres en ons verhoudinge verbrokel wat ons probeer perfeksie bereik en geestelik voel ek so 'n mislukking. Ek voel ek is nie goed genoeg vir God nie. En my verhouding met God verbrokkel. En met myself kan ek myself nie eens liefhê nie. My verhouding met myself verbrokkel. En as jy nog nooit daar was nie, prys die koning. Maar ek weet van baie mense wat al met dit geworstel het. Ek weet van baie mense wat al geworstel het en die probleme is as die verhoudinge verbrokel, dan kan ons nie ons grootste lewensdoel uitleef nie. Wat ons grootste lewensdoel is hierdie is om God lief te hê en om mense lief te hê. Maar perfeksie maak dat verhoudinge verbrokel. En dis amper die teenoopool van lief hê en lief te gee en omgee. En ons het hierdie probleem vers in die Bybel. Matteus 5:48 sê wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. PowerPoint daar agter, dit is fantasties. Wees julle dan volmaaks, volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Die NIV sê be perfect therefore as your heavenly Father is perfect. Totemin, kom ons raais dit. Skry nie dit reg kry nie. Okay. Is hierdie hierdie skrif sê vir ons iets vandag? Dit sê God se standaard is perfeksie. En enigiets anders is nie vir hom goed genoeg nie. En ontsaglik lank het ek hierdie vers heeltemal verkeerd verstaan. Het ek dit gelees en die hele tyd gedink ek moet perfek wees. En ja, daar was 'n fase in my tienerjare wat ek dalk gedink het ek is naby aan perfek, meeste ouens gaan daardeur. Nee, ons is die sous. En daar is dan kom jy agteruit en ek, ek was nie die sous, nee, ek is nie so awesome nie, my maat gejog. Nee. In elke keer as mense foute maak dan oorlaai jy jouself met hierdie skuldgevoelens en jy voel net ek is nooit goed genoeg nie. En dalk voel jy nog steeds partymal so. Dan kyk jy na ander mense wat die Here gebruik en jy kyk na hulle en jy dink, "Wow. Ek is nie daar nie. Ek sal nooit daar wees nie." Want ons dink hulle is perfek en ek is nie. Ou moet ons hierdie skrif verstaan. Ons moet hierdie skrif verstaan in die lig van die volle skrif. Kyk gou-gou wat sê Hebreërs 10 vers 14. Want deur een offer het hulle wat geheilig het hy hulle wat geheilig word vir altyd vervul maak. God sê: "Wees perfek." Jesus sê dit. Dit is voor sy kruisdood. Wees perfek. Dan kom die skrywer van die Hebreëns en hy leer ons 'n ding. Hy sê die dag, daai een offer, watse so offer? Die offer aan die kruis. Daai een offer het gemaak dat ek en jy vandag perfek staan voor die Here. En ek weet ons is mens en ek weet ons maak foute, maar die manier hoe God ons sien is perfeksie. Dag, dag dink jy Hoe kom voel die Here bytydmaal ver? Of wat is jou gevoelens? Ek voel bytydmaal nie honger nie. Dis alleen. Dit voel ek well, ek weet honger is nie 'n emosie nie, maar ek tog dit is. Maar hierdie uh, ding, hier's waarheid hierin. Daar was een offer een keer gewees en daai offer as jy aanvaar wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het, is daai offer genoeg. Daar is niks anders nodig as die offer van Jesus Christus aan die kruis nie. Niks anders nie. Maar ek sê maar okay maar maar ek ek moet dan baie meer bid voordat die Here my kan begin gebruik. Nee, snert. Wat jy wou kry? Moet jy bid? Ja, beslis. Maar moet jy perfek wees eers in jou gebedslewe voordat die Here jou kan gebruik? Nee. He. Hoe meer ek bid, hoe meer help dit net om te onderskei wat die Here aksies nou vir my sê wat ek moet doen en dan kan ek aksies in sy wil lewe. Hoe meer help dit om sy hart op te tel. Maar ek is klaar perfek gemaak deur Jesus Christus. En die volgende gedeelte sê hulle wat geheilig word. So is ons al heeltemal heilig? Is ons? Nee, ja, glad nie, glad nie. So volgende keer as jy vrou vir jou sê, hoekom het jy nie dit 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 dan sê vir liefie? Ek is perfek. Ek's nog nie perfek heilig nie, maar ek is daar in perfek. So los my eie. Nee. Okay, kom ons kom ons vind mekaar met my daarsoe en dan sê hy die ding. Jesus het ons al reeds vir altyd vervullmaak. Wanneer is se goeie nuus. As jy kan besef dat niemand is perfen is perfek nie. Nie eens oom Angus bakken. Wie hou van oom Angus? Ek glo hom. So sy perd dryf op sy, sy hoed en so. Das iets ja, das iets nou daai so hard. Wie dadelik nie perfeks nie. Wie sê dat hy foute maak? En wie weet dat voor God het hy net soveel waarde as ek en jy, as elkeen van ons. Elke een van ons. Nou, ek dink jy wat die Here kan my nie gebruik om vir siek mense te bid nie en sê, "Wie? Vind is goed wat jy wil gebruik." En dis wat ek wil huis toe bring vandag. As jy dink ek moet nog iets doen om meer perfek te raak of beter te raak voordat die Here my kan gebruik, ek vandag vir jou goeie nuus jy hoef nie jy hoef nie. En ek sê dit nie hardloop uit te gaan sondig nie. Dan skiet links, links regs, senter en jaag honderde in die dorp nie dat mens kan nie. Maar hier's die goeie nuus, God gebruik imperfekte mense. O, vandag moet jy gesels oor vier redes waarom God imperfekte mense gebruik. En ek het ek het gaan kyk in die woordeboek want ek was onseker oor imperfek. Maar imperfek is nie in die woordeboek. So dit is ek het die Afrikaanse woord. Onthou, kan jy malees is imperfect. Die eerste rede is die volgende. Want dis al wat hy het om van te kies. Hoe gebruik God imperfekte mense? Dis al wat hy het om van te kies. Niemand, niemand, niemand is perfek nie. Nie eers jou skoonpa of jou skoonma nie. Maak nie saak van stories wat jy dalk hoor nie sy net meer soos my ma was. As jy net nee. Nou presies, daarom kook Elindi nie slim money. My ma, ma kook ook nie sommer nie. 'n Snaakse storie, ons het eendag net ek maar deel oor die oor die uh patats, nou. Elindi het groot geword in 'n huis met 'n ma wat kan kook. Ek het dan maale leer ken voor ek haar leer ken het. Eendag toe ek hierdie kos proe, nou wat daai tannie maak, dis ek my I need into this house. <laughs> nie regtig nie <laughs> nie regtig nie glad nie en um, ons is nog besig om uit te gaan en sê kom eet eendag sonderdag by my eerste maas maak kyk ons is baie lief vir my ons het daai storie vertel en Lindy se ma maak soetpatats met nutty crust koekies dink ek en ek weet nie wat as jy weet al sulke soetpatats geëet dis soos pudding nou tog eet dit by ons huis en my ma maak soutpatats met kaneel sonder suiker, wie dit al geëet. Dis oud skool boerekos. Ons eet dit, ek tog dis wie jy kaneel het, né? My arme vrou, daar was daardie murgpompoentjies, sy so eet dit en klaar. Toe dopsoums so en om en probeer as dit so onder en weg, so te wegsteke goedes. So soos ek sê. Niemand is perfek nie. Geen mens ooit is perfek nie. Dis die realiteit. Maar dit kan nooit vir ons 'n verskoning wees nie skal nie so bly nie. Ons liefde vir God en ons haat vir sonde want ons weet dat elke vorm van sonde loop altyd uit op dood. Wyl dink jy dis onskuldige skinder. Die uiteinde van daai skinder is dood in verhoudinge en vriendskappe. Wat ook al dit is, die uiteinde van sonde is dood. So ons probeer sonde te haat, maar ons Haad vir sonde en ons liefde vir God moet ons juis dryf om te sê, Here ek wil beter. Ek wil beter. Maar nie op 'n plek waar ek sê ek is hierdie kant ver van God af en ek moet beter voor ek naby hom kan kom nie. Nee, dis hierdie plek waar ek op sy skoot sit, amper. By hom sit en sy dad. Help my ek wil beter. Verklom ek met hierdie goed in my lewe. En waar hy met jou is en by jou is en sê Jesus reg, kom ons takel dit. Kom ons vat dit, kom ons sorteer dit ait kyk wat sê Filippense 3 vers 12 nie dat ek dit al verkry het of al volmaak of perfek is nie maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp omdat ek deur Jesus Christus gegryp is ek glo hierdie weet jy hoe het God ons gered hy het ons so gegryp en uit die vuur uitgeruk en Paulus skryf en hy sê dieselfde manier hoe Jesus my gegryp het man so gryp ek daarna ek jaag dit na om meer perfek te wees nou 'n mens wat nie mik vir perfeksie kom ons noem dit dan maar heiligmaking volmaaktheid nie mense wat hulle sonde net so aanvaar wat net sê ek is nou soos ek is en so gemaak en so laat staan ek gaan nie verander nie mense wat nie eens meer skuldig voel wanneer hulle sonde doen nie dis nie die tipe mens waarvan die skrufie praat nie. Die imperfekte mens is Jesus volgelinge. Die imperfekte mens is iemand wat se hart op God gerig is wat sê man met alles in my wil ek God behaag. En dalk maak ek droog en dalk vir 'n maand liever kragtig ver van hom, maar ek hardloop terug en ek kom terug en ek dien hom. Dis die imperfekte mense wat God kan en wil gebruik. Weinstu wat sê my hart is op God gerig. Ek worstel met sonde, met die vlees, maar ek is eerlik daaroor en elke keer as ek struikel, dan staan ek op en ek probeer weer. En hier is die goeie nuus. Hoe meer jy dit doen, hoe makliker raak dit. Is dalk vandag op 'n plek waar jy het, daar's 'n sonde of vir iets en jy voel ek kom nie los van hierdie verslawing nie. Hoe meer jy met die Here dit begin adresseer, hoe meer jy dit begin vasgryp, en agter die Here aanhartklop hoe maklike raak het. En dalk beteken dit jy moet hulp kry, asseblief doen. Moenie alleen sukkel nie. Kry hulp. Sorteer dit uit. Dalk sukkel jy met 'n verslawing. Moenie vir altyd sukkel met dit nie. Kry hulp, kom vry. Want dis wat God se hart vir my en vir jou is. Goed gebruik imperfekte mense om sy bo-natuurlike missie sy missie op aarde te vervul want dis al wat hy het die tweede en imperfekte mense moet op God vertrou mense wat nie perfek is nie moet op die Here vertrou want hulle het geen ander keuse nie weet fin jy die storie van Gideon in die boek van rigters nê Gideon 'n lafaard dis wat hy was Hy was 'n chicken. OK. Hy was 'n totale lafaard. Hy het weggekruip terwyl al die ander ouens gegaan het. Het gaan wegkruip en 'n paar skape se hulle moet net nie hierso kry nie. En God gaan en kies daai lafaard. En hy rig hom op. God rig hom op om met 300 mans 'n magtige weermag te verslaan. Hoekom? Want Gideon moes op God vertrou. As die Here daar vir Chak Noris ingespan het, sou dit iets anders wees. Chak sou alleen gegaan het en hy sou hulle net uitgesorteer het en gedus. Maar dis die ding. God soek imperfekte mense. Want hulle moet op hom vertrou. Daar's niks so goed as wat jy op die Here vertrou en dan kom hy deur vir jou. Daar's niks soos dit nie. Pas niks en dis hoekom die Here dit goed toelaat want hy wil hê ons moet leer jy kan hom maar vertrou. Hy gaan vir jou deurkom. Nee, ek vertrou maar ek het 'n back door nie. He. Ek vertrou want ek vertrou want ek vertrou want die Here gaan vir my deurkom en die Bybel is van die eerste tot die laaste bladsy vol sulke verhale van God wat iets probeer doen deur mense wat regtige failure is in die wêreld se oë. Maar God sê ek kies deur tipe mense want die taak wat hulle moet verrig is groter as hulle self. As dit dit wat voor die Here jou geroep het, jou 'n bietjie bang maak nie. As jy dink jy kan dit uit jouself uit doen. Dis okay, is nie so bad nie, dis manageable. Dan wil ek vir julle sê jy het nog nie die volle prentjie gesien van wat die Here jou vir wil gebruik nie. It's supposed to scare you. Dit is veronderstel om jou ongemaklik te laat voel as jy dink as die Here ek kan nie. Ek kan. Nie. En dis jy's dan wanneer jy sê waar Here ek moet op U vertrou om U werk te doen. 2 Korintiërs 12 vers 9 en 10. Hy het egter vir my gesê my genade is genoeg vir jou want my krag kom juist in swakheid tot volle verwesenlikking. Daarom sal ek baie liewer eederoor my swakhede spog sodat die krag van Christus voortdurend deur er my kan werk. Ek is dus tevrede met my swakhede beleedigings, onbeurings, my vervolgings en my benoudhede. Beleef jy pertyd moe op bedefenry goed? Dis normaal. Dis nie iets fout met jou nie. Dis wat jy veronderstel is om te beleef as jy die Here volg. Jy gaan tye hê wat jy hierdie voel. Dit's al hierdie goed. Ek sou kaimie dit terwille van Christus, want wanneer ek swak is, dan is ek sterk. Wanneer ek nie kan nie, dan kan God. Solank as wat ek kan kan goed amper nie. Elke keer in my eie lewe wanneer ek wel gedink het, man, I've got this. Dis <laughs> het gewoonlik bietjie waak droog maak. Wie dit al beleef? Dis baie keer dan jy jy pak 'n ding aan en jy's so opgewonde oor dit, ja, ek gaan hierdie ding reg kry, gaan dit vat. Hier gaan nou werk dit net nie, en dit crash spectacularly. Wie dit al beleef? Nou, hom op van ons. Wie dit kom? So dink ag, dis easy. I've got this. En dan probeer jy. En dan kom jy terug aarde toe en dan kom jy op 'n plek waar jy sê, "Here, ek moet U vertrou." U moet my help. Ek het gedog ek's cool en ek het gedog ek kan hierdie ding doen, maar ek kan nie regtig nie. U moet my help. En wanneer daai vertroue kom, dan begin jy sien hoe die Here op 'n ander manier regkry wat hy wou regkry. Maar nou leer jy om saam met hom te stap en saam met hom dit te kan doen. So ek en jy mag nooit sê maar ek is nie sterk genoeg nie. Ek's nie goed genoeg nie. Ons is goed genoeg volgens van Jesus. Ons is sterk genoeg want die Heilige Gees woon in ons, maar ons moet op hom vertrou. Die derde rede is: by imperfekte mense kry God die eer. By imperfekte mense kry God die eer. Wanneer buitengewone mense dinge regkry, dan sê dit soos, oh, "Nou, nice, is goed vir jou." As Hussein bold my weghardloop. <laughs> Də, okay. Ek verwag dit van hom. Hy, hy is nogal vinnig en ek is nie. Okay. Ek dink hy sal vinniger op sy hande loop as wat ek kan hardloop seker teen hom. Ek weet nie. As iemand soos Elon Musk, wie hou van Elon Musk? Ek like die inventions. Ek dink hy is 'n bietjie, maar ek hou van die goed wat hy uitvind en daar's goed wat hy, as ek sê hmm, interessante goed, ek sê ek het nie seker, ek dink ons gaan Mars haal voor die Here. Kom nie maar okay, hoe dit ook al sê, maar ek hou van die elektriese goedere wat hy ontwikkel en sien dit nou 'n nuwe huis, boxable en dan weer dit al gesien. Dan slaan hulle dinge so op en dis 'n hele huis volledig toegerig vir 10000 dollars. 2000 rand maar soortgelyk. Dis nice. En ek love daai ek hou van die uitvindings ons, maar dis amper asof wanneer hy nou bringe weer 'n nuwe solar vliegtyg uit of wat ook al en ons almal gaan net soos it's nice, ja. Dis Elon. Ons verwag dit van hom, nie waar nie? Ons verstaan dis 'n buitengewone ou daai. En hy hy's bereik buitengewone ding, hy's genial slim en hy uh, wel, hy hy kry dit reg. Ek's Zuid-Afrikaner. Jy weet, hy's van Suid-Afrika af, interessant genoeg. So hopelik gaan hy Eskom koop, maar ek sien hy wil nie. Ja. <laughs> hy wil nie. Dit's 'n baie belaglik. Wanneer iemand wat buitengewoon is iets reg kry, dan's dit maklik om aan te pretelse wat daai ou moes dit reg kry want hy's awesome. Ek kan dit doen. Ek, ek grap soms so in die fliek The Expendables op ekal kom Chuck Norris. Ek like vir Chuck, né? Hy's al bietjie oud, maar ek like hom daai. En dan skiet hy alles, as hy hy verslaan die hele weermaak in die een dorpie en goed as hom Rambo so wisselsloos uitgestap en hoe. Nou. Dan sê dit s'n so, ja, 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 maar gaan my so vuchne weermaak gaan verslaan. Om ons dit so dis Chuck. Is wat hy doen. Almal is gewoond daaraan want hy is net amazing en so maar wanneer God doodgewone alledaagse normale mense mense wat 8uur by die werk moet wees en wat 5uur huis toe gaan mense wat moeg is ook baie maal mense wat nog moet by die huis kom en kos maak en Mense wat sukkel by die werk, wat foute maak, party goed is reg toe en party goed is nie reg toe nie. Mense wat faal, mense wat partymal die punt mis, wat partymal droog maak, wat partymal lelik is met ander mense, wat partymal moet jammer sê en om verskoning vra, wanneer God gewone alledaagse mense gebruik soos ek en jy. Raai wie kry die eer? Hy kry die eer. Want dan kan ons nie, want die mense rondom kyk na ons en is soos Wat? Hoe het jy dit reggekry? En dit is, is regtig die ekkie. Dis die Here wat dit reggekry het. Jesus kies 12 gewone mense om sy disippels te wees en hulle begin 'n beweging wat die wêreld tot vandag toe verander. In Handelinge 4 is daar hierdie een gedeelte en hulle is voor die die Joodse raad en hulle sê toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, besef hulle dat hulle ongeleerd en leuke is. Was hulle verbaas nie het hulle hulle herken as mense wat saam met Jesus was. En hierdie hierdie Joodse raad kyk na Petrus en Johannes en die terduisende mense wat tot bekering gekom het en hulle sê soos maar is Petrus en Johannes dis ouens wat vis vang daar by Caesarea. Dis twee laaities van daardie af, dis die realiteit. Dis ongeskoelde, ongelittere ouetjies. Dink aan is vinjas, argemente onthowe. Of Sunny wat matrieks nie gemaak het nie, wat maar visvang vir 'n lewe. En die Here vat 12 sulke mense, en gebruik hulle om goddelik, bo-natuurlik sy werk te verrig. Dis mense wat minder gekwalifiseerd is as enige een van ons in hierdie vertrek. En God gebruik hulle. Dan kan God ons gebruik. Amen. Ek glo Hierdie skrywer net sê hulle het erken dat dit mense is wat saam so met Jesus was. Kyk na nou Petrus en Johannes sê dis nie julle nie boys. Dit kan nie wees nie. Dit moet Jesus wees en dis my hoop in ons lewens. Hier in Pretoria, by satelliete, elke plek wanneer God deur jou iets doen dat mense na jou kyk, by jou werk, jy bid ook vir iemand en dalk kom iets in 'n kort voorsiening. Jy bid saam met iemand en dalk gebeur wonderwerk en daai persoon kry wat hulle nodig het. Dit is wow, is regtig jakie dis die Here. Dit is Jesus wat dit doen. 1 Korintiërs 1 gaan vinnig dit lees vers 26 tot 29. Jy kan dit bietjie gaan gaan bestudeer. Sê die volgende broers slaan ag op julle roeping. Menslik gesproke is daar onder julle en hy praat met ons as die gemeente. Hy sê onder ons, hy sê daar's nie baie wyses nie. Da's nie baie invloedrykers nie. So die influencers, daar's een of twee seker social media en ja. Okay. Daar's nie baie mense van adellike afkoms nie. Maar die dwaashede van die wêreld het God uitget kies om die wyse te beskaam. En die swakhede van die wêreld het God uitget kies om die sterkes te beskaam. So dalk voel jy bietjie dwaas byteemal kyk ek het nie die slimste pienat in die pakkie nie. Wie al by die werk so gevoel? Ons jou baasie sit of jy net nie hand op te steek nie. Maar partymal dan sit dit se geselfdig nou nie die beste op hier nie. Ook voel jy partymal net 'n bietjie swak. Ek het goed wat ek nie grait kan doen nie. Weet jy wat gebeur? Dis as jy op God vertrou in die middel van dit, gaan jy verbaas staan oor wat hy reg kry vir jou. En dan gaan dit nie anders kan as wat mense sê, "Hoe?" En dan sê jy, "Want Jesus." vers 28 en die onbelangryke en die veragtelike dinge van die wêreld het God uitget kies dit wat niks is om wat wel iets was tot niks te maak sodat geen mens iets het waarop hy om voor God kan beroem nie love hierdie die rede hoekom God imperfekte mense gebruik is sodat geen mens kan roem vir hom nie En mense wat regtig deur die Here gebruik word, la oor 'n lang termyn. Want dis wanneer ek kyk, ek, ek is nie impressed asse ou vir die jaar of 5 die Here voluit dien en verander klomp goed en dan dien hulle die weer nie die Here nie. Maar ouens wat lang termyn die Here dien, is mense wat hierdie geleer het. God deel sy eer met niemand nie. Die eer wat hom toe kom, kom hom alleen toe. Wanneer jy iemand na die Here toelaai, is jy nie awesome nie. Wanneer jy vir iemand 'n woord gee, is dit nie jy wat so awesome is nie die Here wat awesome is en hy kry die eer. En hoe meer ons dit gaan besef, hoe meer ek en jy uit die pad uit kan kom en ek weet dis 'n ding hier in ons koppe, maar hoe meer ons uit die pad uit kan kom en net wees en net gehoorsaam is en nie eens worry wat die resultaat is nie, want dit is die Here wat die eer kry as hy iets wil doen, kan hy iets doen. Hoe meer vrymoedigheid het gaan ons hê om actually iets vir die Here te doen. En nou makliker gaan dit wees om te sê Here, word U verheerlik in dit. Jy's dalk in 'n besigheid en, en kom ons alles is hier so super geestelik nie. Jou roeping is dalk 'n besigheid. Die Here het jou dalk geroep in besigheid te begin. Jy het 'n besigheid begin en jy sorg vir 10 families omdat daar 10 mense is wat by jou werk. Wie jy lyk dit as 'n besigheidseienaar sê, maar ek vertrou God en ek eer God in my besigheid. Dan kom die Here se seën in daai besigheid. Also CX ek is die sous. Ek is awesome. En die arens gaan hy val. Dit dan goed staan nie. Het jy besef jy vandag dat bediening is nie net jy bid vir iemand en so nie. Dis 'n massive deel van dit, maar bediening is ook om vir mense te help voorsien. Dak bring dire jou om kinders af te ry vir sport. Jy kan dit doen vir jouself en mense se aansien of jy kan sê Here, laat ek 'n verskil in hierdie klomp kinders se lewe maak want dis 'n geleentheid wat U vir my gegee het om Jesus uit te leef. En ek kan op niks beroem nie want dis die Here wat deur my werk. Hoe meer ons gaan snap dat bediening is my elke sekond lewe van elke dag. Hoe meer gaan ons agterkom kyk waar die Here my gebruik en hoe meer gaan ons geleenthede soek waar die Here my kan gebruik. Partymaal is die maniere die Here jou gebruik is gasvryheid. Die Woord sê deur gasvryheid party selfs al engele ontal. Gastvryd is betuimel om vir iemand by jou werk 'n koppie koffie te vat. Nie met sout in nie. OK. Lekker koffie. Vat ook al dit is, soek geleenthede elke dag waar die Here jou net gebruik. Want dis ons lewens is vol van daai geleenthede. Maar ons kan nie roem op dit hê en dan die vierde ene. Is God hou daarvan om sy imperfekte mense te gebruik. God love dit om sy kinders te gebruik. As jou kind presteer, meeste ouers, meeste normale ouers love dit. Amen. Dis lekker as 'n kind presteer. As jy my nie glo nie, gaan kyk langs die sportveld hoe gil daai mammas en pappas opgewonde. En as jy 'n buitestander is, partymal kyk jy dan dink jy, ek, daai kind is nie so goed nie, maar okay. <laughs> Oké, okay, dalk sit net, maar hierdie ding, my kind is en my oor die beste. Ek dink God voel so oor ons. ons. Hy love ons. Hy's mal oor ons. Die liedjies wat ons sing het volgens, he's a good, good father. En I love het om ons te cheer. As ons sê Here, ek wil iets vir u begin regkry. Ek wil iets vir u begin doen. Hoe dink jy het God gevoel? Hoe het hy gereageer te Moses wat nie goed kom praat nie? Faroe aanvat. Eg, ek God het gegaan sy gou Moses. Nee, staan. Nee, net, baie sy gou Moses. Gou. Hoe dink jy? Het groot gereageer toe Rahab die prostituut, slegte vrou in 'n oomblik besef maar God is reëel. En so sê die spiesboene vat in hulle wegsteek by haar huis. Hoe het God gereageer toe sy dit in geloof doen? se hierraak wil. I vriere julle. Hoe het God gereageer toe Dawid, 'n tiener laaitie, 'n tiener, 'n jong tiener. Eenoor wat nie opgelei was in die weermag al nie. Hy het nog nie weermag opleiding gehad nie. Ja, hy het 'n beer en so maar. Hy was nog steeds net 'n tiener. Dat hy sy hierraak vertrou u en hy vat die reus Goliat aan. Hoe dink jy reageer God? wanneer jy jou geloof deel met 'n vriend. Hoe dink jy reageer God wanneer jy kies om betrokke te raak by 'n bediening, by die kerk of wherever? Maar wanneer jy kies om betrokke te raak, sê Here, ek gaan ek gaan ek gaan aansluit by 'n DBS groep, ek gaan deel raak van die kinderkerk of die gasvroue, of die dienswerkers of die band of Hoe dink jy reageer God as jy in geloof sê, Here, ek gaan vir u iets doen? Hoe dink jy reageer God wanneer ek en jy 'n verskil in die samelewing maak, maar die motivering is nie vir ons eie eer nie. Die motivering is Here, ek doen hierdie want U moet die eer kry. In jou besigheid by skool. Here, U moet die eer kry. Ons vertrou op U vir hierdie skool. God se hart borrel oor van opgewondenheid en liefde dink ek. Ek dink hy sê yes, go. Nou, harder as wat ek kan. Hy sien die maas langs hier net waar velde was. Kou, bak, gekou. My stem sal beweeg. Ek kan nie probeer nie. God seer ons die hele tyd. Hoe dink jy regeer God wanneer ek en jy kies om ons skat te te saai? Of ons geld of ons besittings of iets weg te gee omdat hy vir ons 'n groter skat is as ons aardse skatte. Hy seer Kom hy vrou dit so bleewenis net. Want die Here ons sny en dan begin challenge om meer te saai. En al wat ons net sê is so okay we gonna do this. Ons so figure dit uit. En al wat ek weet is dat die Here sê, "Gou, gou, gou, ek wil jou gebruik." Hoe meer jy saai, hoe meer kan ek meer vertrou en ek weet dit. So ons moet gou, gou. God love it. As ons op hom vertrou, as ons doen wat hy van ons vra. Hy love it om ons te gebruik en hy love it om ons imperfekte mense met ons foute met alles te gebruik. En ek weet elke een van julle wat hier sit vandag, elkeen wat ingeskakel is. God het jou geroep. God het jou geroep tot nie net een ding, hy het jou geroep tot 'n klomp dinge en plekke waar jy verskil kan maak. So as jy dalk sit en jy luister en jy dink dalk maar ek is nie goed genoeg nie. Ek is ek is nie ek is nie perfek in daai area, ek's nog nie Wil nie vandag tog sê Here Jesus, dankie dat U my perfek gemaak het deur die bloed. Help my dan om meer eieig te word. Maar ek gaan nie wag tot ek eendag daar is voordat U my kan gebruik nie. Ek wil vandag sê ja yes, Here, gebruik my. Gebruik my. Kom ons sluit die oë. Ek gaan nie vir hom op te staan nie, maar ek wil jou vra as jy vandag net as 'n teken, net jou hand op seker sê Here, ek is bereid. Ek is nie perfek nie, maar gebruik my. En werk deer my help my om op U te vertrou sodat U die eer kry. Wil nie net jou hand opsteek terwyl jy sit nie, asseblief. Net sê Here hier is ek. Here hier is ek in jou hart net vir kort oomblik. Bid net en sê Here hier is ek. Gebruik. My. En as jy regtig imperfek voel, sê Here help my om U hart vir my te verstaan. Dankie Jesus. Here U sien ons. Vandag meld ons aan om te sê Here ons wil gebruik word deur 'n groot God. Ons is bereid, ons gee onsself oor. Dankie dat ons nie in ons eie perfeksie eers hoef te probeer staan nie, want dit sou nooit goed genoeg wees nie. Maar dankie dat ons in iperfeksie staan hier, Jesus. Dankie Here dat U na ons kyk deur die deur die deur die offer van Jesus en sê jy is my kind. Jy's goed genoeg en jy's skoon gewas ten spyte van dinge waarmee jy worstel. Jy's in 'n proses van heiligmaking, maar hy kyk na jou en ek sê jy's vervolmaak. Jy's perfek net soos jy is. Here mag U kom en meer as ooit tevore deel ons kom werk. Here in hierdie week wat kom, wys vir ons geleenthede waar ons 'n verskil kan maak in ons dorp, in ons werksplek, by die skool, oral ons, ons gaan in die naam van Jesus Christus. Die Here mag ons u hart kry vir mense rondom ons, spesifiek vir mense wat verlore is wat Jesus nie ken nie. Mag ons nie bang wees vir wat gaan hulle sê, wat gaan hulle dink nie. Mag ons net sien man, ons dien 'n groot God wat die onmoontlike kan vermag. Ons vertrou u vir dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie. Amen. Haai.